So hier staan ons nou in die middel van die nadraai van 'n sikloon. Ek dink haar naam was Eloise. Maar nie te min, ek is hier om vir jou die goeie nuus te vertel van TribeZero. TribeZero is 'n inisiatief van diep disippelskap wat gaan plaasvind van die 14de Februarie tot aan die einde van Mei. Dis 'n tyd wat ons eintlik roep May Day, met ander woorde 'n hulpkreet uitskree om te sê hier is 'n noodgeval. Ons kan nie net kerk wees soos wat ons dit was. Ons is innig bewus dat daar 'n klomp van ons jong mense by lewende stene wat 'n diep intieme behoefte het om in 'n dieper verhouding met die Here te staan. En wat 'n wonderlike geleentheid so aan die begin van die jaar om saam met julle TribeZero nie net uit te pak nie, maar om in 'n dieper disippelskapsverhouding met die Here in te gaan. So hier is dit nou. Ons gaan aanhou om elke Sondag kerk te hou vir almal wat in lewende stene is. Dit beloof ons, saam met die Great Collab gaan ons wonderlike dienste aanbied. Maar as jy as 'n individu aan die ander kant van daai skerm 'n behoefte het om in 'n dieper, intense disippelskapsverhouding met die Here te staan, wil ons jou nooi om deel te word van TribeZero. Not for the faint-hearted. As jy jouself wil druk, as jy iets wil verstaan van die koste van disippelskap, as jy voel in jou hart dat die Here druk het al 'n geruime tyd dat jy in jou eie lewe moet dieper gaan in jou verhouding met die Here, dan wil ons jou nooi om apart te registreer vir TribeZero. Dis regtig 'n proses waar ons gaan sê alles wat ons gedink het ons geweet het van kerk, ons gaan dit van die tafel afhaal en vir die Here sê vir hierdie tydperk werk op 'n nuwe manier met ons. Ja, daar het wonderlike goed in die verlede gebeur, maar vir nou wil ons sê Here, kom in al die glorie en almag en kom doen iets nuuts. So met ander woorde, as jy tussen die ouderdom van graad 8 en graad 10 is, dan registreer jy uit vrye wil. Jy hoef nie te registreer nie. Ons gaan nie register neem nie. Dan registreer jy om deel te word van TribeZero. Ons gaan jou in 'n sirkel indeel en in hierdie sirkel gaan ons die Here op 'n splinter nuwe manier dan nou ook ontdek en ontmoet. As jy graad 7 is, wil ek jou herinner dat jy steeds apart vir die graad 7 program Graad 7 Becoming registreer en dan as jy graad 11 is, wil ek jy die geleentheid ook gee om vir die testimonium te registreer. Dis die twee programme wat steeds aanhou gaan hardloop. Ek wil jou ook uitnooi. Ons het regtig 'n behoefte net in ons hart om te sê, al is jy ouer, as jy 'n pa vir ma of 'n oupa vir ouma is, ons glo en vertrou dat daar 'n plek vir jou ook om in deel te wees van hierdie TribeZero inisiatief wat ons gaan uitrol vir die volgende 106 dae. Dis eenvoudig, jy hoef dus niks anders te doen. Jy kan kerk toe kom wanneer jy lus is om kerk toe te kom, virtueel uit die aard van die saak. Maar as jy voel dat TribeZero praat met jou hart en jy voel jy wil op 'n ander vlak en in 'n dieper verhouding met die Here gaan, of jy graad 12 is, of jy ouer is, of jy tussen graad 8 en graad 10 is, daar's plek vir elkeen van julle. Ja, daar gaan 'n koste daarin wees, maar kom ons kyk wat die Here met ons wil doen in hierdie crazy tye waarin ons leef. Sien jou daar.